Kom ons kyk. Goed. Maak seker dom foute by is. Kom ons kyk wat het jy gedoen. Jy het een hele kant van die vergelyking het jy weggetoor. Ons doen nie magic. Ons doen wiskunde. Okay. Ja. Okay. Jy wil altyd jou onbekende alleen aan die linkerkant hê van jou is gelyk kanteken van jou vergelyking. Okay. So kom ons skryf ons onbekende daar neer. Nou weet ons, gee gou vir my, kan iemand my rooi pen op my hande sit? Waar is my rooi pen? Kom ek vat sommer die een. Nou weet ons dat om van daai 12/5 ontslae te raak, nê, moet ons sê minus 12/5. Kom ons probeer weer. Moet ons sê minus 12/5. Dan word daai besigheid mos nou 0. 0. Okay. Maar die reël van vergelykings is Dat ek links doen, moet ek regs doen. Met ander woorde, ek gaan hier sê minus 12/5. Nee. Okay. So nou sê my vergelyking 2x is gelyk aan 2/5 minus 12/5. Nou, kom ons los daai 2x, ons dra hom nou net saam. Nou gaan ons sê, wat is 2/5 minus 12/5? 10/5. 10/5? Watter van daai twee getalle is die grootste? Die Jy het 'n negatief daar. o, so dan is die 2/5 groter as die 12. Negatief. Kom ons vergeet vir 'n oomblik van die vyfde. Wat is 2 minus 12? 10. Nee. 2. O, so is negatief. Negatief. Negatief 10/5, nee. Goed, maar nou het ek nog hier 'n 2x. Ek wil nie 2x se waarde hê nie. Wat wil ek hê? Ek wil net x hê, né? Maar ons weet hier staan mos nou eintlik 2 maal x. Nee. En om van daai 2 maal x ontslae te raak, gaan ek sê ek moet deel met 2. Nee. So as ek 2x gedeel deur 2, Wat moet nou doen? wat bly oor? Space. Die x. Die x. Space call. Die x. Space op 'n vorm. En daai twee kanselleer uit. Maar onthou wat ek links doen, moet ek regs doen. So ek moet daar ook deel met 2, nê. Nee. En wat is die reël as ons deel met breuke? Space call. Bin Space kom. Nee. Ek dink geteken. Wat is die reël? As ons deel met breek. Ja. Hoe deel ons met breuke? O, so ons sit eers die 2 op 1. Ja, ons ruil, want daar staan ons eintlik nou 2 op 1. Ja, en dan Dan word hy 'n half en die deel word 'n plus. Nee. Deel word 'n minus of 'n maal, 'n sorry. maal en dan het ons daar minus 10/5 en dit gee vir my, doen gou daai, So dit is dan 5 2 so is dan. So 6 Hoekom sê jy Ag, ag. 6? is 10. Waar? Die noemer hieronder. Ja, want ek sê Dis die noemer is Ja. 10 en dan dit is 11. Dis die teller. Wat is 10 maal 1? O, 10 maal 1 is 10. Is 10 en die teken is negatief. So wat is x? So Wat is negatief 10 op 10? Negatief 10 op 10 is negatief 1. Daar sy is negatief 1.